julle en welkom by Bellamour. Bellamour is vir ons baie spesiaal. My pa het hierdie venue gebou toe ons twee getrou het. Ek het vir hom gesê ek wil in die Kaap gaan trou en toe sê hy vir my, luister, dis goedkoper om vir jou 'n venue te bou en dit was nie. maar hey, my pa het vir ons 'n venue gebou en hy lyk soos die Kaap, maar hy is hier in Pretoria. Ons wil graag ons nuwe winterpakket aan julle voorstel. Ons het gedink dis 'n goeie idee, nee lief. Ja. Wel, na amper 600 troues leer ons elke dag om sien wat is elke afspraak se met queries, wat is die issues tussen die pa en die dogter. Daar's net te veel hidden cost, klink dit my, met troues. Dit is jou DJ, jou fotograaf, dis daai stories, daai stories. So ons wil saam 'n gemeenskaplike pakket bymekaar sit en met ons diensverskaffers wat ons mee elke naweek werk en iets saam bou sodat 'n dogter en 'n pa 'n easy conversation kan hê by die huis en omvattende pakket mekaar sit van die eerste gesprek af, dan sal dit dadelik weet die bedrag sluit alles in sonder verder rond te bel en ons maak seker hulle verstaan elke punt deeglik. Nou, so ons pakket gaan basies insluit 'n vol naweek pakket. So wat lekker is, jou gaste kom slaap oor, 38 gaste kan oorslaap op 'n Vrydag aand. Ons het 'n lekker braai, die volgende oggend kry hulle ontbyt, dan kry hulle 'n ligte middagete, dan trou ons eers en dan die volgende dag is dit dan weer 'n ontbyt. Wat dit ook insluit is dan jou DJ, jou blomme gaan dit insluit, jou fotograaf gaan dit insluit. Kroegmanne, soos hierdie ou, hy kuier altyd te lekker saam. So 'n omvattende pakket. Man, al wat jy eintlik nodig het nog, is jou soet en 'n trourok en dan is jy gesort. So ons pakket gaan definitief wees vir Mei en Junie en Julie en ons kan gesels oor Augustus. Maar miskien moet ons 'n blaaskansie vat, nê? Nee, ons gaan stoot. Dis silly season. Die winter kaggelvuure gaan brand, die brandewyne gaan koud bly. So Bellamour is 'n pragtige venue met 'n wingerd. Baie mooi wingerd, 'n buitelig dansbaan omring deur water en dan het hy 'n baie Franse styl kapel ook met sy lavender, so hy lyk ietsie soos Franshoek in Kaapstad meets die regte Frankryk. En ons hou van lekker kuier en julle word soos ons familie. So asseblief kom kuier bietjie by ons en dan wys ons vir julle hierdie mooi venue. Ja, trots kan sê ons het 600 troues al die laaste 8 jaar gedoen. Geseënde Kersfees. Ons sien julle in die winter. Groete, Bellamour. Groete.